Hallo julle, ag dit is vir my so lekker om julle vandag weer te sien en ek is so bly dat ons daarom nog steeds tyd saam kan spandeer. Al is dit nou so op 'n skerm en kan ons nie by die kerk wees nie, maar nog steeds kan ons saam sing en dans en nuwe dinge leer. En dan moet julle ook bietjie gaan kyk op ons Facebook en ons Instagram. In die eerste plek gaan ons nou bietjie Sondagoggende 7:30 op Facebook Live ook so bietjie saam kuier en daar gaan ook aktiwiteite wees wat julle kan doen deur die vakansie om besig op te bly daarso by die huis. Maar geniet nou eers vandag, geniet dit om te leer en om saam tyd te spandeer. Hi almal. Welkom terug. Onthou julle, verlede week het Gigi ons voorgestel aan Tim. Hy is daai nuwe rekruut. Hy het 'n paar toetse moes slaag nie. Het julle ook soveel pret gehad? Ons het geleer van die vrug van die gees. Ja, elke vrug was geassosieer met 'n gadget. Nou ja, net om seker te maak julle onthou dit nog, hier's 'n vinnige raaisel. Kyk of julle regkom. So ons het gekyk na Silas en Paulus daar in die tronk. Onthou julle, hulle het of so gesing. Watter vrug van die gees assosieer ons met hulle aksie daar? Vreugde, gitse. En wat 'n gadget of katoeter het ons daar gebruik? Die brille. Maar julle slim kinders, ek het geweet julle kan. En onthou ons het nog 'n vrug van die gees gesien waar ons gesien het dat die Here goedheid gebruik teer net tussen mense te wees. Wat se katoeter of gadget het ons daarmee geassosieer? Die olosie. En dan is daar nog een gewees. Onthou julle daardie hommeltuig of ons praat ook van 'n droom? Waarmee assosieer ons dit? Watter vrug van die gees gaan ons daarmee assosieer? Vriendelikheid. Mooi skoot. En nederigheid. Dis daardie vrug van die Heilige Gees wat ons herinner aan watter gadget? Dis die gadget van die oorstuk. Mooi so. Mooi so. Ek het geweet julle gaan dit reg kry. Is julle ook soms net verstom oor die liefde van Jesus in ons? Ek meen, daai liefde dryf ons en maak dat ons keuses maak vir goeie dade, goeie woorde. Dit beïnvloed ons keuses vir ons elke dag. Want ons word net herinner aan die liefde van God. So, kom ons herhaal net eers weer ons teksvers. Liewe vriende, julle onthou dis julle. Ja. So, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God. As ons mekaar liefhet, dan is ons kinders van God. En ken ons God. Ek sien julle het geoefen. Mooi so. Julle weet, as ons agente is van liefde, dan kan ons nie anderste om liefde te demonstreer nie. Dan wil liefde ons lewe beheer. Dit beheer ons keuses en dit beheer ook al ons besluite. So, dan leef ons tot eer van God. En julle weet natuurlik, 'n ander manier om ook eer aan die Here te bring, is deur prys en aanbidding. It breaks the clouds in my heart, Jesus, it's you.
Weet natuurlijk, as mense na ons kyk, gaan hulle die vrug van die gees in ons raak sien. So, kom ons kyk bietjie, wat het Tim geleer, en hoe gaan dit met sy eerste missie? Is jy ook nieuwsgierig om te sien? Kom ons gaan kyk.
As julle in klein dinge getrou is, sal julle ook in groot dinge getrou wees. Liewe Tim, ek hoop jy is reg vir jou eerste taak. Voordat ons begin, moet jy eerst die GPS uit jou rugsak uithaal. Dit is uiters belangrik dat jy jou gadget gedurende die taak gebruik. Geniet dit, G-Man. O, Fruit Loops, ek kan nie wag om op die missie te gaan nie. Laat ek net gauw eerst my gadget kry. Waar denk jy gaan hier ding ons nou invat? Sjoe, ek moet sê, om een e-post van G-Man af te kry was een groot verrassing. En boop dit, is ek nog op my eie missie ook. Ek weet nie of hierdie gadget werk nie. Ek het al vir ure geloop, nog niks gesien nie. Ek dink gaan hom afsit en eerder op my eie aanhou loop. Hoe moeilik kan dit nou wees? Ek het verkeerde besluit gemaakt. Ek is baie onzeker oor waar ek is. Ek het verdwaal. O nee. Tim het verdwaal. Ek wonder of hy sy pad gaan vind. Ach nee, rarig. Hy het die aandag gegee aan die kode nie. Nou wonder ek, het jy daarom opgeleid? Het jy die boek gekry waar in die vers geskryf is? Ja, dit was in Lukas. Lukas 16 vers 10. So wat staan daar? As julle in die klein dinge, sal julle in die groot dinge. Wat die woord is uitgelaat. Getrou. Mooi, ek het geweet julle gaan dit kry. Nou, getrou bestaan uit twee woorde. Die woord gehoorsaam en die woord vertrou. Nou wat beteken gehoorsaam? Ek dink dit is 'n woord wat julle allemaal ken, want ons hoor dit by ons huise. Ons moet gehoorsaam wees. Ons moet gehoorsaam wees aan mama en papa en juffrouens en ook soms aan ons pastoor. Want die meeste van ons opdragte wat ons kry, is baie keer gefundeer op die woord van God. So, ons moet gehoorsaam wees en dan het ons die woord vertrou. So wat sal dit nou beteken? Al hierdie mense wat vir ons opdragte gee, moet ons kan vertrou dat ons daar die opdragte gaan uitvoer. En as ons daar die twee woorde by mekaar sit, gehoorsaam en vertrou, dan skep ons 'n spiksplinter nuwe woord, die woord getrouheid. So, dink jy Tim was getrou? Kom ons praat nie daaroor nie, kom ons gaan kyk liewerste. Lukas 16 vers 10. As julle in klein dinge getrou is, sal julle ook in groot dinge getrou wees. Ek onthou dat Gigi ook in so 'n tipe moeilike situasie was, dan het sy altyd verwys na 'n storie. Ek weet ook dat sy altyd haar missie goed saam gehad het. Kom ek kyk of hulle nie dalk een vir my ingepak het. O, Fruit Loops. Altyd sy oorspronklike missie goed. Dis fantasties. Kom ons kyk wat dit sê. Story tyd! Ons begin direk stories van Daniel vandag. Nou, julle sal onthou vir Daniel, en daar was 'n leeukuil gewees, en daar was 'n vuuroond gewees, maar ons begin vandag heel aan die begin. So, ons vind Daniel se story in 'n tyd toe koning Nebukadneser. Nee, wag. Nebukadneser, dis daarom 'n verskriklike groot naam. Hoe kan ons hierdie vir onsself beter maak? Ek het dit. Koning Nebukadneser.
Ek hou daarvan. Ok, kom ons doen het. Ons begin van vooraf. So, ons vind Daniel se storie in 'n tyd toe koning Nebukadneser Jerusalem aangeval het en die koning in hegtenis geneem het. Saam met die koning het hy al die jong manne by mekaar gemaak en hulle moes na 'n nuwe land toe gegaan het. Maar hierdie manne moes nie net jonk gewees het nie. Hulle moes slim gewees het, hulle moes goed gebou gewees het en hulle moes goed opgerig wees. Dis omtrent 'n lang lysie daai. So, Daniel en sy drie vriende is toe saam met hierdie klomp mans na Babilonië toe geneem. Of, 'n nuwe land met vreemde maniere van dinge doen. Of, glad nie soos wat God in die Bybel vir hulle gesê het nie. Die koning wou alles verander. En een van hierdie dinge wat hy moes verander het, was hulle name. In plaas van hulle Hebreëse name, moes hulle iewes skielik nou Babiloniese name gekry het. So, Daniel se naam, se nuwe naam was Beltsasar gewees. Hanania se naam was Sadrag en Misael se naam was Mesag en Asaria se naam was Abednego. Oeg, maar Babilonie het omtrent vreemde name vir sy mense gegee. Alles was verdraai gewees. Alles. Hulle Hebreëse name het iets beteken, maar nou hulle Babiloniese name het iets heeltemal anders beteken. Byvoorbeeld, Daniel se ou Hebreëse naam was God sal my regter wees. En nou sy nuwe naam het beteken beskerm die lewe van die koning. Dit klink vir my bietjie fishy. Met hierdie nuwe plek waar hulle gebly het, moes hulle lewe kos geëet het en wyn gedrink het van die koning en Daniel het net gesê, ons gaan nie dit doen nie. Dit is nie wat God vir ons gesê het om te doen nie. So, Daniel sê toe vir die hoofbeampte, ek dink ons moet groente en water drink. Groente eet en water drink vir hierdie hele tydperk. Maar die hoofbeampte was soos, nee, asseblief nie. Ek is so bang vir die koning. Ek kan nie. Ek is bang hy maak my dood. Daniel sê toe, okay, dis reg. Ons kan kyk na 10 dae as ons sterker is as al die ander jongmans. So kan jy aanhou om vir ons hierdie groente en water te gee. Maar die hoofbeampte sê toe, okay, dis reg, kom ons kyk na 10 dae. Natuurlik, na 10 dae was hulle sterker gewees en seker 'n bietjie vetter ook. So die hoofbeampte het aangehou om vir hulle groente en water te gee. Ag, dis darem maar mooi, nê, hoe hy net vertrou het. Daniel het getrou, het vertrou in wat God gesê het en toe het God vir hom die vermoë gegee om drome te interpreteer. Vir die ander drie vriende het hy ook wysheid gegee en 3 jaar later na die opleiding van die 4 mans het die koning vir die hoofbeampte gesê: "Okay, kom, laat al die jong mans na my toe kom dat ek kan sien wie is die sterkste en wie is die beste." Natuurlik het Daniel en sy 3 vriende die koning die meeste beïndruk en hulle is dadelik in diens geneem in die paleis. Oh, hulle antwoorde was altyd so vol wysheid gewees en hulle het raad gegee oor die belangrikste sake in die koninkryk. Daniel en sy 3 vriende het getrou gebly dwars deur hulle diens. Dit is al vir storie tyd. Vluit, my storie is uit. Nou verstaan ek ons musiekkode vir die week. Daniel en sy vriende was getrou want hulle het God geken en hulle wou gehoorsaam wees aan sy woord. Maak nie saak wat gebeur nie. Hulle het geloof gehad in wie God is en het as gevolg van dit geweet en vertrou dat God saam hulle sal wees in elke slegte situasie. So net soos Daniel getrou was aan God, moes ek getrou gewees het aan wat G-Man vir my gevra het om te doen. Ek moes nooit daardie GPS afgesit het nie. As ek getrou is aan die kleine goedjies, soos om die GPS aan te los, dan sal G-Man sien ek is getrou en my op ander missies stuur. Lieve G-Man, dankie dat jy my op die taak gestuur het. Ek het besef dat ek nie getrou was om die GPS aan te los. Dankie vir die missiegids. Dit het my baie gehelp om te besef dat ek getrou moet wees. Die GPS het my op die regte pad gesit en teruggebring na HQ. Hallo Tim, hallo Jelle. As ek moet draai, dan denk ek jy dat jy trouw nou al wat ons koeienaam is, reg?
Bidi, vandag het ek verseker geleer dat ek getrou moet wees, want God is in my beheer. Goeie werk, Tim. So ons skoolnaam vir vandag is, ek is getrou. Wow, dis ongelooflik. Tim het sy pad teruggekry huis toe. Hy het 'n groot les geleer, 'n les oor getrouheid, net soos Daniel en sy vriende. Jy weet, Daniel en sy vriende was so getrou, dat almal dit kon raak sien. Wel, dink jy ook, Tim het hierdie les geleer? Want dit sê, as ons getrou is in klein dingetjies, jy weet, soos huiswerk doen en bed opmaak, dan gaan die Here ons ook kan vertrou in groot dinge. Dinge soos, 'n werk eendag, of dalk 'n baie mooi huis. Nou, ek wil vir julle sê, dankie julle was vandag hier om saam met Tim sy eerste missie te doen. Maar daar's nog 'n klomp wat voor lê. Maak seker julle skakel weer volgende week in. Totsiens.